Welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons glo dat God ons golwe van liefde en lig vir 'n wêreld in nood maak. Mag jy hier tuis voel. Kom ons kyk na hierdie week se afkondigings. Op 14 Junie om 5:00 die aand is Franne Benadi by die Kompleks Kampus. Kom beleef 'n kragtige tyd van aanbidding, getuienis en musiek saam met Franna. Bring jou familie en vriende en kom deel in 'n aand waar ons die Here saam verheerlik. Ons CV kruip nader. Word betrokke, maak 'n bydrae of 'n skenking en deel in die vrolikheid wat die fees bring. Hallo Alma, Hallo Zaan. is jy besig? Jo, ek is baie besig. Okay, wag, ek gou. Speel asseblief gou saam met my 'n game charades asseblief. Wat is charades? Stomstreke. Ja. Okay, vinnig enetjie. Ek reg vir jou. Alright. Is dit 'n halwe sirkel? Nee, Is Pac-Man. Ook nie Pac-Man nie. Nee. Ag, ek wonder. Oh, is dit dalk 'n C? Yes, dis 'n C. Okay, Wow. volgende enetjie, volgende Ja. enetjie. Is dit een woord? Een woord. Hy's gekonnekt met 'n koppelteken. Oh, wow. Dit lyk vir my soos 'n feestelike jollifikasie. 'n CV. Yes! Ja! Die CV's, jy het dit. Oh, wow. En Zaan, weet jy wat? Ek gaan nou met jou 'n bietjie somstreke speel. My beurt. Want by 'n seefees is daar natuurlik 'n klomp lekker produkte wat beskikbaar is. Okay, kyk of jy hierdie kan kry. Jy speel met 'n pingpongballetjie? Nee. Dit kan nie 'n jou-jou wees nie. Jy flip pannekoeke. Ja, knap gedaan. Okay, die volgende een. Die Nog volgende een. eene. Goed, kyk mooi, kyk mooi. Braaibroodjies in 'n knyptang. Nee. Kyk, Ooh, nee, kyk hier, kyk hier. Rooster. Nee. Ah, dis jaffels. Ja, baie mooi, well done. Okay, so hierso is nog enetjie vir jou. Okay, Hierdie ek een is is reg. dalk bietjie moeiliker. Goed, is jy gereed? So reg soos 'n roer. Okay, hier gaan ons. Hartjie, liefde, skoenlapper. Snorkel. Nee. Ah. Olifant. Ja! Wat? Kom die sirkus na die seefees toe. Nee man. Wag Nou? nou, hoe gaan ek dit vir jou verduidelik? Laat ek net bietjie sien. O, hierso. Gee my nog 'n leidraad. Kyk hierso. 'n Papiertjie, Nee. 'n briefie. Wit. Wit olifant, die wit olifant tafel. Die wit olifant tafel. Mooi, Zaan. Oh yeah. So, julle, by die seefees het ons al hierdie wonderlike produkte. Ons het pannekoek, jaffels, die wit olifanttafel, speelgoed, die kindertafel. Ons het plante, ons het lekker kuns en kreatiwiteit, maar vir al hierdie dinge om tot stand te kom en vir ons om 'n fantastiese fees te hê, het ons natuurlik ook julle hulp nodig. Ons het nog baie baie bestanddele en baie skenkings nodig. En daarom vra ons dat julle ons asseblief sal help om hierdie seefees 'n groot sukses te maak. Baie baie dankie julle. Met vele hande maak ons ligte werk vir weer eens nog 'n fantastiese C/Christusfees. Yeah. Sondag 21 Junie is ons CV-kuier erediens by die Kompleks Kampus om 9:00. Dit gaan 'n oggend van blended worship met orgelbegeleiding sowel as die lofprysingsspan wees. Bring vir jou 'n kampstoel as jy kan. Ons as gemeente kuier saam. Kinders kuier ook saam in die diens. Bring 'n mandjie want alle kos wat oorbly van die CV's gaan gratis uitgedeel word. Daar sal ook nagmaal bedien word deur die gemeenteraad. Goeiedag gemeente, dit is my so groot voorreg om saam met Michaela te kan staan en met julle die volgende nuus te kan deel, 'n wonderlike bediening waarmee ons die volgende paar maande mee gaan partner en ek sien regtig uit vir wat jy vir ons gaan deel en wat bring die Here oor jou pad, wat jy graag met die gemeente wil deel volgende. Dis awesome Joe. Ja, die Here het vir my 'n vision gegee so 'n jaar terug. Dit was 'n prentjie van die wêreld, toe zoom dit in Jeffreys en toe voel ek net hom sê, hy het die woorde gesê, Jeffreys Bay will be orphanless. En ja, dit is al die jaar wat die Here met my daaroor praat. So onlangs het hy vir my 'n huisie gewys waar ons ja, kinders van veiligheid, ons kan vir hulle 'n plek van veiligheid gee, ja, in ons dorp. Maar ja, die Here het dit net regtig op my hart gesit. He's really called the orphans, and in his word it says, "I will not leave you as orphans. I will come to you." And our responsibility as Christians, ja, I've just said yes to the Lord. Ek het vir hom ja gesê en gesê ek wil deel wees van sy plan in die dorp. Ons vertrou nou die Here om R3 miljoen in te samel om die huis te koop. Dis eintlik net hierso in die pad, op in die pad en ja, dit gaan die huisie wees waarin baie kinders veilig gaan voel. It's going to be a home for all these children that have been abused and neglected. En ja, ek sien so uit om 'n plek te create vir hierdie kinders. Ek voel in my hart al lank al praat die Here met my oor bringing children up on the way they should go, and if we are able to plant a seed in their heart from young ages, they will carry Jesus with them wherever they go. En dit maak my baie opgewonde, want wat ook al situasies hulle self bevind, is die Here saam met hulle. En dis vir my 'n groot passie is om, ja, hulle te leer oor die Here. Toe Benny ook vir my gesê het van hierdie wonderlike inisiatief en ook hierdie projek hier in ons dorp, is daar ook 'n link wat hulle na kan kyk. Ja, en dit 'n is BackaBuddy link. BackaBuddy link, so hy gaan op die skerm verskyn. Daar kan julle ook natuurlik 'n donasie ook gee en ons sien regtig uit om saam met julle te partner ook. En boontoe veral ook, want dit gaan nie mooi wees daarvan, is dat in hierdie volgende 2 maande by boontoe, wanneer jy iets kom eet of iets kom drink, kan jy iets koop. Dis amazing. En dis amazing, né, om te dink jy dis kan nou awesome. R30, jy betaal vir 'n dit is 'n Donate. dis 'n donation wat dan nou gegee word, 'n House of Promise wat jy koop vir R30 wat jy by kan voeg. Daai geld gaan net so oorbetaal word na julle toe en sommer om hierdie sommer af te skop, gaan boontoe het die besluit geneem dat elke liewe koffie wat vir die volgende week verkoop gaan word, gaan ons R10 donate Dis van daardie geld. amazing. Dis So so kom huge drink blessing. koffie, baie koffie. Baie koffie. Ja, dis awesome. So ons sien regtig So uit dankbaar. dat ons ook saam met julle ook op pad gaan en mag die Here julle ook ryklik seën. Baie dankie, Ons weet ook dat dit gaan mooi wees. Dit lê ook baie naby aan my eie hart. Toe Benny vir my dit vertel, toe ek onmiddellik ene ore om te dink dit is so amazing, die pad wat ons ook al gestap het om kinders van harde agtergronde in te neem. Wat 'n voorreg om die Here se kinders groot te maak en van hom te kan leer sodat hulle weer 'n verskil in die wêreld kan maak. Jy kan ook 'n verskil maak deur ook 'n bydrae te gee om hierdie projek ook te kan moontlik maak. Ons hoop om julle hier te sien. Ja, awesome. So baie dankie. Dankie, Joe. Dankie, gemeente. Indien jy 'n gebedsversoek het, stuur 'n e-pos na gebed@ngkjeffreys.co.za en ons bid saam met julle. Mag die week se diens vir julle geseënd wees en mag julle 'n geseënde week hê.